Vlastně. Afrikaans. Ek het 'n snaakse ding saamgebring. Ons noem dit 'n ramshoring. Hierdie is nou nogal 'n koedehoring. En ek weet nie of jy al geweet, as jy twee koedehorings van dieselfde koedoe het, dan blaas jy hulle gelyktydig, dan gee hulle vir jou dieselfde klank of dieselfde frekwensie, wat interessant is. Nou hierdie horing gaan ek nou gou geblaas, dan hoor jy gou klink. Ek dink ek gaan 'n bietjie hard wees. Kom ons probeer. Ek sou nie so goed dink as ons wat dit baie mooier kan blaas. Maar die woord shofar of shofar beteken eintlik a very loud piercing sound. Onthou, in die Bybeltyd was daar nie alarms nie en hierdie klank kon kilometers ver gehoor word. En wanneer mense moes gereed maak vir oorlog, was daar, ek dink dit was een met die 9 toetroetoes, ek kan nie onthou hoe klink hy nie. Maar daar was spesifieke kodes, amper soos ons 'n morse kode stuur, of 'n telegram gestuur het in die ou tyd. Die Here sê in die Nuwe Testament, as die basuin nie helder blaas nie, hoe sal mense gereed maak vir die oorlog? As ek en jy nie 'n duidelike boodskap na die wêreld uitstuur, Jesus kom weer, maak gereed nie. Hoe gaan die mense weet om gereed te maak? My mond is soos 'n shofar, 'n skril, helder, duidelike klank wat mense waarsku om gereed te wees vir Jesus se wederkoms. In Joël 3 lees ek: "Maak gereed vir oorlog." Dit staan in die Bybel. En een van die maniere om te weet wanneer om gereed te maak is as die shofar geblaas het. Nou ek het hom nou net geblaas, maar in die geesdimensie is God besig om 'n weermag mense gereed te kry en 'n weermag mense op te roep om hulle self gereed te maak. Nou wel, ek trek my wapenrusting aan, ek trek nou nie 'n regte wapenrusting aan nie, maar in die gees moet ek bewapen wees, dag en nag gereed wees, om in 'n geestelike oorlog te kan veg, en gereed te wees vir die eindtyd. Het jy geweet dat elke herlewing sy eie musiek of sy eie klank gehad het? Ek glo dat ook in hierdie tyd God sekere musiek, sekere klank, sekere waarskuwings uitstuur, en die wie se harte op hom gerig is, sal dit herken en sal dit hoor. So as God sy shofar blaas, moet ons luister en moet ons gereed maak vir die geestelike oorlog wat in hierdie eindtyd sy koninkryk gaan uitbasyn.